So in stelling 4 sê die teenoorstaande hoeke van 'n koornrivier hoek is saam 180 grade, nê. Nee. So ons wil graag bewys dat hoek A en C bymekaar getel 180 is en hoek B en D bymekaar getel 180 is. Hulle gee vir ons 'n sirkel met 'n middelpunt O en hulle gee vir ons 'n koornrivier hoek A, B, C, D. Nou die konstruksie wat ons gaan trek is, ons gaan vir OB en OD trek. So ons gaan trek vir OB en OD. So daai deel wat mens skryf konstruksie is nie opsioneel nie, ons moet dit doen. Ons moet skryf wat het ons gaan trek, al het ons dit gaan intrek ook op die skets. Moet ons gaan skryf ook in woorde wat het ons getrek. Dan, nou gaan ons eintlik middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek gebruik. OK, so ek gaan sê hoek O, kom ons maak hierdie onderste een hoek O1 en hierdie boonste hoek, hoek O2, nê? Nee? So ons gaan sê hoek O1 is gelyk aan 2 maal hoek A, want die middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekhoek. En O2, hoek O2 is 2 maal hoek C, want die middelpuntshoek is 2 maal die omtrekshoek. Selfde rede. So dit beteken, as ek vir O1 en 2 by mekaar tel, hoek O1 en 2 by mekaar getel, is dit dieselfde as 2 maal hoek A plus 2 maal hoek C. Oké, okay, maar, as ek O1 en 2 by mekaar tel, dan kry ek 360 grade, want dit is 'n omwenteling. Dit is 'n omwenteling. So, as ek nou gaan sê, by daai reeltjie, haal ek 'n 2 uit, dan sê ek, 2A hoek A plus C moet gelyk wees aan 360 grade. So dit wil sê, hoek A plus hoek C, as ek nou gaan deel met 2 aan die ander kant, moet 180 grade wees. Ok, so ek deel met 2. Nou, eintlik moet ons ook bewys dat hoek A en C by mekaar, ag hoek D en B by mekaar getel, ook gelyk is aan 180, maar dit werk eintlik presies dieselfde. As ons die konstruksie sou verander, laat hy so lê, dan doen ons hom net in die ander rigting. OK. So nou skryf ek net hier by dat hulle weet ek het nie vergeet van die ander kant nie. Net so deur OA en OC te verbind. Is hoek B plus hoek D gelyk aan 180 grade. OK, so, net so, kan ons sê, laat dit andersom is. OK, ek sal hierdie ene vir julle so print.